Is dit nie 'n kosbare gedagte nie? Nee, ek dink nou, ek sê wat die eerste kerk gehad het was die absolute werklikheid van Jesus. Hulle sit in 'n vertrek en hulle sluit al die deure en die vensters en hulle is bang en alles is werklik. Die moord op Jesus is werklik. Die publieke teregstelling, die trauma, die verskriklike makabere manier hoe hulle hom doodmaak en hom soveel pyn as moontlik toedien, is alles werklik. Die feit dat hulle dalk volgende is, is werklik. Hulle vrees is baie werklik. Die feit dat hulle wêreld in mekaar gestort het na aanleiding van die gebeure, so pas afgelope gebeure in hulle lewens, hulle liefling leier en meester is dood, hy is oorlede, hy is weg, hy is nie daar nie. Dis alles werklik. En die volgende oomblik staan Jesus in hulle midde. En dis werklik. En vir een of ander snaakse rede, en het gebeur altyd so, is die werklikheid van die werklikheid van Jesus meer werklik as enige ander werklikheid in hulle lewens. Nee, denk een bykie daaraan. Klink soos een onnodige gebruik van die woord werklik. Maar is so waar, die werklikheid van die werklikheid van Jesus. Dit is nie net een idee nie, dit is nie een filosofie nie, dit is nie sommer net iets nie. Je weet, dit is werklik. En nou Thomas, en hulle oorweldig vir arme ou Thomas. Dit staan nie daar wat het hulle gedoen nie, maar jy kan ons nou maar dink vir Thomas. Thomas kom terug, al koes, daar van die mol af. Want hy loop maar soos skadikant. Want hulle weet, hy was deel van die sekte, en hy, jy weet, nou loop hy so koes, hier so reken ek nou maar. Nou sluit hy by hierdie ouwens aan. Die ouwens wat hy kry, is net heeltemal anders as die ouwens wat hy gelos het. Hier was kerkelik gebeur hier intussen tyd. Nou oorweldig hulle, Thomas, wat was jy? Hy was hier. Wie was hier? Dink Thomas, dink seker dit was die polisie of iets. En hulle vertel vir hom, maar Jesus het opgestaan. Thomas, hulle gaan aan en jy kan my so dink. Thomas sê dit, ja, die antieke Aramees sê dit, dat hy gesê het, wat? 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 En hy sê dit, en hy is ontsteld, hy is diep ontsteld, hy sê, ek glo dit nie, ek glo dit nie, laas my uit, ek glo dit nie, dit is nie waar nie, dan sê ek my vinger in sy wonde druk. Nee, en nou ja, dit was nie 100 jaar later nie, hier staan Jesus weer. Wat vir my so kostbaar was, is die klip voor die graf was nie weggerol dat Jesus kon uitkom nie. Die klip was weggerol dat die disciples kon ingaan. Dink bykie. Jesus het nie die oop deure nodig nie, is alles toegespijker en gegrendel en alles. Voor hom mekaar staan nie. En hy sê, Thomas, en Thomas weet, sy nommer is op. Thomas, kom hier, bring hy vinger waar wat jy so gepraat het. Nee, ek bedoel, dink net, weet, ons lees dit en ons het dit al so baie gehoor, jy gaan het, ja, tjoe. Maar dink net, die impak op hierdie mense se harte en lewens, Jesus is werklik. Ja, dit is geweldig, ek dink het, hoe moet dit alles van hulle beïnvloed, selfs wanneer hulle voor die fariseer staan, en hulle sê, oh boy, as julle maar net geweet het, en dis al wat hulle drijf, is Jesus is rarig, en die feit dat hy nie net werkelijk is nie, werkelijk opgestaan het, werkelijk lewe nie, maar die oordonderende oortuiging en verstaan dat hy met hulle is. Dit is geweldig. Dit is geweldig, dink bykie daaraan. Dit die impak wat dit op 'n mens se hart en lewe het. Ja, so dit is besonder. Ons is baie gas, as so baie, en julle sal nou verstaan as ek het sê,
Daar is soveel geëikte gedeeltes in die Bybel, wat jy lees en jy gaan, o, oh, het is mooi, en dis omtrent in die kategorie waar het bly. En as een mens wil begin opnoem, wat is geëikte gedeeltes, dan sou een mens kon noem, vir baie is die opstanding van Jezus net, weet is, ja, is wonderlik, en lees daar, wauw, pas na, wie kom eens lees daar. Vir ander sal het wees, Psalm 23, ja, halleluja, ek wil selfs die heidene ken Psalm 23, en vir ander sal het wees, 1 Korintiërs 13, maar wanneer jy hierdie skrifte lees, in die heerlikheid en werklikheid van Jezus, verander alles. Dan raak dit wat vir jou net geëik is, en net maar nog woorde en so, dan skielik spring dit in jou gees. Nou ons is bezig met een van hierdie sogenaamde geëikte gedeeltes in die Bybel, 1 Korintiërs 13, het klink soos een Helen Steiner Reis kaartjie. Die liefde is geduldig. Halleluja. maar skielik gebeur daar iets in ons, in ons harte. Nou, ek weet nie van julle nie, maar van het ons nou, ek dink nou aan verlede maandag het ons gedoen, die liefde is geduldig. Maar dit het so een geweldige indruk op my, die boodskap. Nee, wat beteken dit? Waaroor praat ons hier? En die wonderlike verlichtende besef, dat ons is nie bezig met een morele gesprek nie. Van kom aan julle, kom ons wees nou nice. Nee, ons is nie daarmee bezig nie, kom ons wees een bykie nice. O, Christen is nice, hulle is oulik. Ons is nie daarmee bezig nie. Ons is bezig met hierdie een groot wonderlike openbaring. Dat hulle, wat God lief het, is gehoorsaam aan hom. En ons, in Christus Jezus, is geskape. Want dis wat die wedergeboorte doen, om aan God gehoorsaam te wees. En dit is wat God een verhouding noem. Ek hoor nou, baie keer sê, ouwens, nee, jy preek so oor hierdie gehoorsaamheid, maar dit gaan alles oor verhouding. Het gaan al, sê, luister, het jy nog nie gelees dat Jezus sê, dat daar geen verhouding is? As daar nie gehoorsaamheid is nie. Hy sê dit so, hoe klink het as Jezus dit sê? Hy sê so, as julle my lief het, doen wat ek sê. En in een hoofstuk, net in een hoofstuk in die evangelie van Johannes, sê hy dit 4 keer. Het is net in daai een hoofstuk. So jy verstaan, wat is Godse definitie van een verhouding? Wat behels dit? Het is een ontzettend belangrike ontdekking om te maak. Johannes sal skryf in 1 Johannes 5, ons het het nou al 2 keer gelees hier, en vanavond gaan ek het net quoteer. Ek gaan sê, hy sê, hoe weet jy dat jy die kinders van God lief het? Jy doen wat God sê. En hy bring het aan mekaar terug hierna toe, om te sê, dis kenmerkend, daar is net 2 groepe in hierdie wereld. Daar is die wat teen Godse gesag rebelleer, en dan is daar die wat onder sy gesag buig. Jy is een van die 2 groepe. En die enigste manier hoe jy van die een na die andere een toe kan oorgaan, is deur wat Jezus aan Nicodemus verduidelik, die wedergeboorte. Jy is gebore om een rebel te wees, maar deur die Gees van God, deur jou geloof in Christus Jezus, haal hy jou uit daar en sit jou hier. En dis die kenmerkende dinge. Nou sê Paulus, hy sê so, ek gaan nou parafraseer wat hy sê, ons gaan dit nou lees. Hy sê, hy sê 3 goed, maar ek gaan nou net 1 sê. Hy sê, praat met die Korintiërs. Hy sê, lieve broers en susters, geliefdes, luister, al beweeg jy in die gawes, as jy aan God nie gehoorsaam is nie, is jy niks. Dis wat hy sê. Jy sê, waar sê hy dit? Daar. 1 Korintiërs 13 vers 1 tot 3. As hy die tale van mense en engele spreek, maar jy het nie die liefde nie. En liefde, volgens Godse definitie, is om te doen wat hy sê.
So om aan hom gehoorsaam te wees, dis die een ding en jy kan nie dit fake nie. Sien, jy kan nie dit fake nie. Jy kan geestelik huid, nê, nee, so in ander woorde sê fake. Ek het al baie vir julle gedemonstreer as ek nou my dominee stem uithaal. Nee, dan kry jy skoon hoendervleis. Ons kan het klomp goed fake, maar wat jy nie kan fake nie, is om aan God gehoorsaam te wees. Jy kan offers bring. Jy kan offers bring en fake. Maar jy kan nie fake om aan hom gehoorsaam te wees nie. Jy is of jy is nie. En God sê, moenie eers jou offer bring as jy nie jou hart buig nie. Nee, ons het so gewys. Wie het gepraat hierdie week van hulle by? Iemand het gesê, ek het blijkbaar verlede week gesê, buig jou hart. En toe vertel mense my hierdie week, dan wys hulle net vir mekaar. Denk ek, dis so oulik man, ja, maar dan verstaan het. Almal dink, jy sê, hi, maar die ander weet, jy bedoel, buig jou hart. Nee, as die spiek op jou stop, dan kan die vrou vir die man sê, buig jou hart. So, hoe lyk dit? Nee, want dis nou wat gelowig is, dit interesseer hulle verskriklik baie. Vir die wêreld, dit interesseer glad nie die wêreld om te weet, hoe lyk gehoorsaamheid nie. Dit interesseer hulle, hoe genaamd glad nie. Hulle stel glad die daan belang nie. Maar die gelowiges, die disciples van Jesus, die wat aan hom verbind is, dit interesseer hulle met alles wat hulle het. Want hulle verstaan dat Jesus is, wie hy gesê het, hy is die koning. En as ek voor hom kan buig, nee, daar is niks beter in my lewe as om te buig voor hom nie. Wanneer ons het sing, dan sing my hart. All to Jesus, I surrender. Vir die wêreld is dit 'n skandvlek om te sing. Surrender. I will never surrender, sê Winston Churchill. Die gelowige sê, everything I surrender to Jesus. So hoe lyk gehoorsaamheid? So, nou skryf Paulus aan die Korintiërs, want ek het nou nie vir julle gesê nie, so kom ek probeer het sê in een of twee sinne, vinnig. Die Korintiërs het 'n verskriklike probleem in hulle midde gehad. En dit was, dat hulle was besonder lief daarvoor, om te wys hoe geestelik is hulle. Terwyl hulle almal nog kinders in die geloof was. En Paulus sê vir hulle, in Korintiërs 3 sê hy, ek kan nie met julle praat soos met volwassenes nie. Julle sit so aan, en gee so voor, en die een is geestliker as die ander een. Maar hy sê, julle is kinders, en kom ek wys vir julle, sê hy, is daar jaloersheid onder julle? Twis, tweedrag, competitie. Sê dit wys vir my, julle weet van Jesus, so min soos die sekwiese oorkies. Dis is nou my parafrase van wat hy sê. Maar dis waar oor die brief Korintiërs gaan. Dit gaan vir hoofstuk na hoofstuk. Jou oor het tyd later as jy hoor al die goed wat hy vir hulle sê. En dan kom hy, dan vra hulle vir hom oor die gawes en tale en profesie. En hy vertel hulle, hy skryf van hulle sulke wonderlike goed. Prys die Here dat dit behoue gebly. Skus toe oor al hierdie jare. Hy skryf in 1 Korintiërs 12. Dan onderbreek hy sy gesprek oor die gawes. Dan sê hy in die einde van hoofstuk 12, kom ek wys julle nog 'n meer uitnemender weg. En dan begin vers 1 van hoofstuk 13. En dan sê hy, nou praat hy reguit met hulle. Hulle is so vol vlees, maar wanneer hulle by mekaar kom, is hulle so geestelik. Nou sê hy reguit vir hulle. Man, boys, al praat julle die tale van mense nie. As jy nie jou hart buig nie, is jy geraas. Dit was vers 1. Dan gaan hy aan vers 2, vers 3, en dan in vers 4, sê hy, hoe lyk gehoorsaamheid? So verlede week het ons gepraat oor, so kom ek wil saam met julle lees, vers 4 tot 7. 1 Korintiërs 13, vers 4 tot 7. Paulus, Hy skryf nou 'n ou vertaling se weergawe van sy brief, klink so. Die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie, die liefde praat nie groot nie. Is nie opgeblaas nie.
Handel nie onwelvoeglik nie. Soek nie sy eie belang nie. Word nie verbitterd nie. Reken nie kwaad nie toe nie, is nie bly oor die ongeregtigheid nie. Maar is bly saam met die waarheid, bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Nou, ongelukkig, so lief as wat ek vir Afrikaans is, ongelukkig is hier 'n paar taalprobleme in hierdie gedeelte wat ek nou net vir julle gelees het, wat het moeilik maak in sommige van die versies, om te verstaan wat daar staan. Nou, maar ons gaan nou stelselmatig daardeur werk. Ons het verlede week gekyk na wat beteken het die liefde is lankmoedig. En om tyd te spaar kom, ek sê nou maar net een ding van verlede week, miskien kan julle nog meer onthou, maar die een ding was to be far from wrath or anger. Hou julle dit? Nou vandaand kyk ons na die woord vriendelik. Nou in die ou vertaling staan die woord vriendelik. Nou as Rickert daar lees, en Rickert lees, die liefde is vriendelik, dan het Rickert sy eie idee en beeld van wat het beteken om vriendelik te wees. Nie waar nie? Hallo my wereld Piet, en wat kyk daar? Hey, hallo, okay, lekker dag. Dit is waar ek ook leer, sê het, lekker dag vir jou ook, wat eintlik 'n belediging is. Ken julle dit? Jy praat met iemand en hy is lelik met jou en jy sê, lekker dag vir jou ook. ja, toe my lekker ook om jou te sien. Maar wat is vriendelik? Jy weet, die liefde is vriendelik. Nou luister, ons het nou te doen met gehoorsaamheid aan God. So daar staan liefde, nee, maar kom ek stel het anders te. Gehoorsaamheid aan God beteken dat ek vriendelik teenoor mense is. Nou ja, nou het ek met my beeld, is vriendelik, jy is vriendelik, beleefd. Ek wil net gauw vir jou wys, party van julle Bybels het dit nog as raak vertaal van julle, maar wat staan daar eintlik in Paulus' brief? So, dit wat as vriendelik vertaal word in die ou vertaling, word in sommige van julle Engelse Bybels, as julle het iemand Engelse Bybel hier, word vertaal as kindness. Is dit reg? Kindness, to be kind. Goed, so ek wil gauw met jou praat oor, net daardeur, kindness, en dis 'n paar wonderlike dinge. Eerste ding wat ek vir jou wil sê, is dat hierdie woord wat dan vertaal word as kindness, nou, dit het nie eintlik 'n Afrikaanse vertaling nie. Nee, het dit? Dink gauw, a kind, to be kind. Goed gunstig, goedhartig, gaaf. Nou, ek wil gauw, die een interessante ding hier, daar staan nie so seer be kind nie, maar show kindness. Nee? Nou, dit klink soos 'n onnodige ontleding van woorde, maar het is nie, jy gaan nou sien. Want dit wat Paulus daar skryf was, hy sê die liefde is vriendelik, of in Engels, love is kind, is 'n baie aktiewe ding. Nee, dit is nie net, jy weet, 'n toestand waarin jy verkeer nie. Dit is 'n aksie wat jy doen. Nee, hoor nou hoe dit uitpluis. Om aktief op die uitkyk te wees, om aan iemand goed te doen. Liefde beteken om aktief op die uitkyk te wees, om aan iemand goed te doen. Of ek kan sê, gehoorsaamheid aan God beteken om aktief op die uitkyk te wees, om aan iemand goed te doen. So as jy wil weet, hoe lyk dit om aan God gehoorsaam te wees, is hierdie een van die komponente. Dis, wanneer ek my hart buig voor God, is een van die effekte wat het veroorsaak in my hart, is a houding teenoor jou, van my af, a houding teenoor jou, wat aktief op die uitkyk is. Of ek iets goed aan jou kan doen. Het is nie net bloot om vriendelik te wees nie. Dis meer as dit, maar dit gaan aan. Ek lees gauw vir jou. In Efesiërs 4, as julle gauw soontoe wil bly, wil ek vir julle wys waar hierdie woord, ons gaan so kyk na drie plekke, dink ek, drie of vier plekke,
in die Bybel wat die woord ook voorkom. Dieselfde woord wat Paulus hier gebruik en hierdie is 1. Efesiërs 4 vers 32. Nou, hierdie woord word dikwels, to be kind. Nee, ek gaan nou al mekaar die Engels gebruik, want het is vir my beter as die Afrikaanse vriendelik. To be kind word dikwels gebruik in samenhang met woorde soos ontferming en vergifnis. To be kind towards people is om jou te ontferm en te vergewe. Nou, kyk hoe dit voorkom in Efesiërs 4 vers 32. Weer eens die ou vertaling sal lees, maar wees vriendelik, dit is hulle woord, wat nou weer vertaal word vriendelik, vol ontferming teenoor mekaar, vergewe mekaar soos God ook in Christus Jesus julle vergewe het. Ja, dis een, nee, dit gee vir my een bykie van een duidelikheid oor die geselle, nee, die reisgenote van hierdie woord, to be kind, is woorde soos ontferming en vergifnis. Die woord word ook assosieer met God. Eindelijk moes ek seker gesê het, dit word vooral assosieer. En dit is bly in Efesiërs, Efesiërs 2 vers 7. Nou, dit is my interessant as jy dit nou begin raak lees, want die Afrikaanse ou vertaling gee dit glad nie so sterk deur nie, jy sal dit nou sien. Efesiërs 2 vers 7 staan hierdie woorde, sodat hy in die eeuwe wat kom, kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade in goedertierenheid oor ons in Christus Jesus. Dit is Efesiërs 2 vers 7. Nou, daar staan in die oorspronkelike staan, wat kom ek lees door die Engels? Die Engels het die van julle wat Engels het kan saamlees. Efesiërs 2 vers 7 sê, so that in the coming ages he might show the immeasurable riches of his grace in kindness toward us in Christ Jesus. Wow, dit is een geweldige ding. Dit is nie bloot een vriendelikheid nie, is die feit dat God aan ons kindness wys in Christ Jesus. Kindness, te ontferm en te vergewe, actief op die uitkyk om aan jou goed te doen. Volgende een word assosieer met God. Titus 3 vers 4, so jy blaai net so'n bykie aan, kom jy by Titus 3 vers 4, gaan jy kans kom te blaai tot daar, as jy wil sien. Nou, dis die helfte van die sin, wat ons nou net inplons, net vinnig, maar ons wil het net doen, terwille van hierdie woord, hierdie een woord, maar gaan lees gerus die rest van wat daar staan. Maar vers 4 sê, in die ou vertaling, maar toe die goedertierenheid van God, ons verlosser, en sy liefde tot die mens verskyn het. Dis vers 4. Die Engelse vertaling sê, but when the goodness and loving kindness of God our Savior appeared, en dis precies wat in die Grieks ook staan. The loving kindness of God our Savior appeared. Het laat my dink aan een liekie wat ons gesing het toe ek ook jong was. Weet julle wat die een is? Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. Thus will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. Wow. The loving kindness of God, wat een actieve actie is, wat hy wys in Christus Jesus. Ek wil nog eenetjie lees. Ek het interessant vind hoe dat hy loving kindness in die oud-testament is het geset. Is het Jesus wat gesê haar eer is eer deur. Wat nie hier is nie, maar in die person is ook loving kindness. Loving kindness. Om actief op die uitkyk te wees om aan jou goed te doen. Wat een gedagte. Nou, maar, so, jy kry dit, waar Paulus nou skryf oor die gelowiges,
dit dat ons loving kindness sal hê teenoor mekaar en dit sluit in met ontferming en met vergifnis. Dit word assosieer met God wanneer het praat oor sy loving kindness towards you in Christ Jesus. Dit word ook gebruik in verhouding tussen jou en jou vyande. Lukas 6 vers 35. Kyk gou daar. Ons wil weet wat beteken gehoorsaamheid aan God. Lukas 6 vers 35. Nou wil ek net by voorbaat sê, al wat ek wil sê, hierdie vers in een woord opsom, een woord, krisis. As jy nog nie weet wat daar staan nie, watch, hier kom hy, dit is een krisis. Luister, Lukas 6 vers 35. Maar julle moet julle vyande lief hê en goed doen en leen, sonder om iets terug te verwag. En julle loon sal groot wees, en julle sal kinders van die Allerhoogste wees, want hy self is goedertieren, en dis dieselfde woord wat in 1 Korintiërs 13 vers 4 staan, vir kindness. Oor die ondankbares en die slegtes. Kom aan, dit is crazy. He is kind. Nou, verlede week lees ons oor geduldig, toe lees ons Romeine 2, waar Paulus skrywe, weet jy nie dat die goedertierenheid, nou snaaks nie, die Afrikaans gebruik hy woord goedertierenheid vir 'n paar woorde. Hulle dit gebruik vir geduld, hulle gebruik het ook vir kindness. Maar waar hy sê, weet jy nie dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil lei nie? Gebruik hy, weet jy nie dat die geduld van God jou tot bekering wil lei nie? Vanaand gebruik hy dieselfde woord goedertieren om God te beskrywe, maar in die oorspronklik staan daar the kindness of God oor die ondankbares en die slegtes. Maar wat dit so ontstellend maak, is dat hy ook kind is teenoor jou vyande. En jou vyand voel dieselfde. Het is vir hom net so ontstellend dat God kind oor jou is. Wat een geweldige ding. Nou weet julle wat is vir my kostbaar? Vir 6 jaar hier, in hierdie saalkie, vir 6 jaar lang, praat ons oor die heerlikheid en majesteit en posisie en status en rang en plek van Jesus, die geliefde van God, die koning van die konings. Ek herinner my dat hier was 'n boodskapie een aand, oor die thema was, gee God om oor jou emosies. En die antwoord was, tweeledig, ja en nee. En al twee is waar. En om God te verstaan in die lig van beide. Nou nadat ons vir 6 jaar by die plek gekom het waar ons kan verstaan dat daar is 'n God en het is nie ons nie. Dat daar is 'n Here en het is nie ons nie. Dat hy op die troon sit en nie jy nie. Dat hy in beheer is en nie ek nie. That he calls the shots. As jy dit verstaan, jy hoor dit en het gaan so teen jou grein in van jou humanisme. Het gaan so teen alles in. Nee, en jy verstaan dit, en jy kom by die plek waar jy sê, Here Jesus, ek sal u aanbid as my Here en my God, al beantwoord u nie my gebede nie. En jy is daar, en dan hoor jy, he is kind, he is patient. Dit sluit die hemel oop. Nee, ek kom by die plek waar ek sê, u gesag is alles. En ek buig my hart. En terwyl ek buig, ontmoet ek hom,
who is kind and patient. En nou verstaan ek. Nou ek wil hê julle moet saam met my lees en ek wil dit saam met julle lees. 'N Gedeelte uit die hartseer geskiedenis van die wêreld. In hierdie geval Israel in 'n boek soos Jesaja. As julle net soontoe sal gaan vir 'n oomblik. As julle dit net lees om te verstaan hoekom is hierdie goed so belangrik. Paulus wat voor die Nuwe Testamentiese gemeente staan en vir hulle sê hou op met die show wat julle opsit. Buig julle harte voor Jesus. Nee, love is kind. Wees kind. Jesaja 58. Sien, waar kom dit vandaan? God is besig om te praat. Nou, verskillende vertalings gaan vir ons variaties op die interpretaties en so gee. So lees dit as jy kan in verskillende vertalings. Die ou vertaling gee dit so deur. Vers 1. Roep uit die keel, hou nie terug nie. Verhef jou stem soos 'n basuin, is God wat praat. En verkondig aan my volk hulle oortreding en aan die huis van Jakob hulle sondes. Wel soek hulle my dag vir dag en het 'n behag in die kennis van my weë. Soos 'n nasie wat geregtigheid doen en die reg van sy God nie verlaat nie, vra hulle my na die regverdige verordeninge, hulle te behag in die toenadering tot God. Nou kom ons veronderstel die hoofstuk het daar geëindig. Dan sou ek hom nou verward gewees het. Wat bedoel jy? Hierdie is kom aan, hierdie is wow, né? Nee? Jo. Ons gaan nou sien wat God bedoel. Wat hy bedoel is om te sê julle lyk net so. Julle is nie so nie. Hoor, volgende vers. Nou herhaal God wat hulle vir hom vra. Hulle vra vir hom, waarom vas ons en u sien dit nie? Waarom kwel ons siel en u weet dit nie? Met ander woorde, waarom steur u nie aan ons nie? Reg? En God antwoord en sê, kyk op die dag as julle vas. Soek julle geleentheid om sake te doen en julle jaag al julle arbeiders aan. Kyk om te twis en te kuif. Daar's 'n lekker woord vir die jonges. Om te kuif. Kry dit nie meer nie. Dis nie hierdie ding hier voor nie, nê? Kyk om te twis en te kuif vas julle en om te slaan met misdadige vuis. Julle vas nie om julle stem in die hoogte te laat hoor nie. Is dit die vas wat ek verkies? Die dag as die mens sy siel gaan kwel, dat hy sy hoof buig soos 'n biesie en sak in as uitsprei om sy bed te wees. Noem jy dit vas? En 'n dag wat die Here welgevallig is. Is dit nie die vas wat ek verkies nie? Dis nog steeds God wat praat vers 6. Dat julle losmaak die bande van goddeloosheid, dat julle afval die stroppe van die juk en vry laat weggaan die verdruktes en elke juk stikken breek. Is dit nie dat jy jou brood breek vir hom wat honger het en ellendige swerwelinge in die huis inbring nie? As jy iemand sien wat naak is, dat jy hom kleë en jou vir jou eie vlees nie verberg nie? Luister vers 8. Dan. Nou, kyk Israel, ekskuus, ek gaan nou verder lees. Net dit sê. Israel het nie gebargain vir wat hulle nou kry nie. Hulle doen al hierdie goeters en dan sê hulle net so op 'n punt van orde. Waarom doen ons al hierdie goeters en u steur u nie aan ons nie? Hulle het nie gebargain vir die antwoord nie. Nou sê God vir hulle vers 8, dan dis voorwaardelik. Hoor jy dit? Dara dan, né? Nee? Dan sal jou lig deurbreek soos die dageraad en jou genesing skielik uitspruit en jou geregtigheid sal voor jou uitgaan, die heerlikheid van die Here jou agterhoede wees. Dan sal jy roep en die Here sal antwoord. Jy sal skreeu om hulp en hy sal sê, hier is ek. As jy van jou verwyder die verdrukking, die uitsteek van die vinger en die leenagtige woord. Ja,
Nou, jy kan die res gaan lees. Dit gaan aan en aan en aan. Nou sê Paulus vir die gelowiges, geliefdes. Julle is nie hier om geestelik te vertoon nie. Julle is hier omdat julle uitgehaal is uit duisternis en oorgeplaas is in die lig. Julle is hier om julle harte en lewens te buig voor hom wat op die troon sit. Dis hoe dit lyk. Be kind. Hoe weet jy iemand buig sy hart? He's actively seeking to do good. Easy to forgive. Maklik om te ontferm. Is dit omdat dit sy persoonlikheid is? Nee. Dit het niks met sy persoonlikheid te doen nie. Dit het alles te doen met die feit dat hy sy hart buig voor God. Wil jy weet of jy regtig geestelik is? Ek wil nie weet of jy in die gawes opereer nie. Los dit. Prys die Here. Maar dis nie 'n aanduiding van jou geestelikheid nie. Aanduiding van geestelikheid is dat jy jou hart buig voor hom wat op die troon sit. En dit lyk op 'n sekere manier. En ons is nou eers by woord nommer 2. Wees geduldig. Be kind. Dis nie 'n morele preek nie. Hoor jy? Dis nie van kom ons try nice wees nie. Dis van dis hoe gehoorsame mense lyk. Maak nie saak of hulle swart of wit of Afrikaans of Engels, introwert of extrovert is nie, gereformeerd of charismaties. Dis hoe hulle lyk. Is dit nie kosbaar nie? Alright, laaste vraag vir jou, voor ons bid is, are you kind? Do you show kindness? Nou, ek weet nie wat jy sê nie, maar kan ek vir jou sê wat ek sê? Kan ek vir jou vertel wat my antwoord is? My antwoord is, Here Jesus, as ek moet eerlik sê, ek dink nie ek verstaan die sekwese oortjies van kindness. En jy moet my leer. Leer my, Heer Jesus. Wys my die weg. Nee, ek wil, dis nie oor my vertoon nie. Dit gaan oor my hart wat buig voor u. Kindness teenoor my vrou, kindness teenoor my kinders, kindness. Dis miskien nie so moeilik nie. Ek weet nie hoe is jou vrou nie, maar myne is wonderlik. Kindness teenoor my vyande. Teenoor die mense wat my irriteer en my ontstel, kindness. Here Jesus, ek het regtig nodig om my hart voor u te buig. Lei my daarin. Lei my daarin. Shepherd of my soul, I give you full control. Dis waaroor dit gaan. Is dit nie 'n wonderlike ding nie? Kom, ek bid saam met jou. Here Jesus, Ek het soveel aanbidding in my hart vir u en soveel agting en respek vir my broers en susters wat hier sit vanaand, wat al soveel jare aankom. En al soveel lesse geleer het, soveel paaie met u gestap het. Deur die dale, selfs van doodskaduwee en die bergtoppe van oorwinnings en verheerlikings en die vleie van mislukking en deur dit alles en kan sê tot hiertoe die Here my gedra. So lieflik om die getuienisse te hoor en die verhale van elkeen en is so wonderlik. Maar terwyl ons ook vanaand as 'n liggaam hier bymekaar is, is dit net so verfrissend in my eie hart om te verstaan en te weet wat u sê en wat u wil hê. Waarna u kyk
en wat vir u belangrik is. En Here Jesus, u weet dit meer as ek self en enige iemand anders hier. Hoe maklik is dit om te vertoon en heeltemal anders om te wees. Ons behoefte en begeerte vanaand, Here Jesus, is nie die vertoon nie, maar die wees voor u. Om ons harte voor u te buig, met alles wat daarmee saamgaan. Hoe ons teenoor die mense om ons staan, vir al die wat ons nie van nou nie. Van hulle is daar sommer baie. Mense wat ons levens bedreig, mense wat ons belange bedreig, mense wat ons ere bedreig, sommer net nie lekker mense is. Here Jesus, leer ons om aan u gehoorsaam te wees in opregtheid en in waarheid in ons harte. To be patient and to be kind. Soos u is. Met my. Ons het dit nodig, Here. Dankie dat u ons ook hierin verlos en ook hierin lei. In Jesus' naam. Dankie, Here. Amen. En elke knie sal buig, elke mond geduig, dat u